Vriende, ek wil net sê hier waar ek nou staan, aan my regterkant, dis nou jou linkerkant, so 45 grade, net daar lê die boerekruisgevangenes se grafte. En in daai tydperk, toe hulle begrawe moes geword het, nadat hulle hier aangehou was as kruisgevangenes, ek sal tog nou die kerk se naam daar neersit, wou hulle toe nie vir hulle plek gegee het nie. En dit nogal die kerk, of die kerk, en die enigste mense wat bereid was om vir die boere grond te gee, was hierdie predikant hierso op St. Helena, hier by Longwood, en hulle het vir hulle die grond waarop die boeregrafte is geskenk. En ek wil net vir die Baptiste kerk sê, baie dankie vir daai mooi gebaar teenoor die boerevolk, dat julle bereid was in daai hartseer tyd om vir die boere daai grond te skenk. Ek weet nie of hulle ooit die boere nou met hierdie predikant wat hier was, hulle hartseer en leed gedeel het nie, maar net vir 'n oomblik wil ek net my hoed afhaal om dankie te sê aan die Baptiste kerk en ook aan daai predikant hier uit 1900 wat daai mooi gebaar gemaak het teenoor ons boerevolk om hierdie 180 of 179 grafte net so 45 grade aan jou linkerkant nou waar hulle begrawe lê. Dit begin nou weer 'n bietjie toetrek. Ek is nog nie seker waar die kruisgevangene kamp hier was nie, want ook as gevolg van die Tweede Vryheidsoorlog het daar 'n verbitterlike stryd toe ontstaan tussen die Transvaalers en die Vrystaters, en die twee groepe is toe van mekaar geskei. Maar ook in daai groep het jy die verraaiers gekry, soos wat ons hulle ook vandag kry, en hulle het die eed van getrouheid teenoor die koningin Victoria afgelê, en hulle was toe na 'n ander kamp toe geskuif, en die kamp se naam was die Jam kamp. Ja, jam, soos wat ons het nou maar gepraat het toe ons kinders was, gee vir my die jam aan. En die rede vir dit is dat 'n paar van hulle, ek het verneem in die een boek dat een doodgeslaan was omdat hy dit gaan doen het, en van die ander was nogal erg vermink gewees wanneer hulle in die hande gekry het. 'n paar van hulle se koppe was in die rioolgat wat die boere moes gebruik het as toilet, daarin gedruk, en seker met stokke besmeer of wat ek al, en daai joiner het dan nou vir 'n wyle nie naby die kamp gekom nie. Water was baie skaars gewees, so hy kon homself ook nie gewas het nie. Maar wat 'n ondervinding om in 122 jaar hier te wees. En hierdie ou kerkie, kan sien hulle hou dit nog redelik in stand, die gras en die goed is gesny. Ek sou baie graag daar binnekant vir u wou gewys het hoe lyk dit. Ons sal kyk of ons die Baptiste predikant kan opspoor en vir hom 'n vergunning vra of hy vir ons sal kom oopsluit. Maar ek moet ook nogal sê, dis 'n stywe stap hiernatoe. En die 10 kilometer wat ons wil stap van die hawe af Detto toe, dink ek gaan dit nogal 'n ervaring soos min wees. Ek is nou 60 jaar, maar ek dink dit gaan sielsverrykend wees om daai ondervinding met u te deel, en ek hoop dan ook dat hierdie ou vaatjie van my ook daarom 'n bietjie sal sak, want ek dink ek het dit nodig. Maar kom, ek gaan net so om die kerk stap om net vir u te wys, jy weet hoe lyk dit hier by hierdie perseel. Ek sal ook kyk in watter jaar
is hierdie kerkie gebou en ek sal dit ook met u deel. Daai kerkklok daarbo, ek dink hy moet nogal baie oud wees. Daai kerkklokke is nog van soliede braas gemaak. Ek sien daar is 'n tou daar binnekant. Ek weet nie of ek hom in die hande kan kry om net om te hoor hoe klink dit as hierdie kerkklok lui. Hierdie is natuurlik alles, die stene en goed van hierdie kerk is ook maar uit hierdie vulkaniese klippe gebou. En dan oralste kan jy sien die mos wat hier so vasklou. Hierdie aarde is nogal redelik nat hier waar ons staan. Ek sien die gedenksteen wat hier so was is uitgehaal. Of hy is nog daar so, maar mens kan nie meer sien. Jy weet, wie het hierdie kerk in goed geopen nie? Ja, hier is die tou. Ek gaan net die kamera hier buitekant neersit en dan net kyk as ek hom lei. Dan kan iemand net luister, jy weet, hoe klink dit? Ek wil net gou hierdie kamera hier neersit. En dan net vir u gou so 'n bietjie van 'n klokkespel gee. Mooi nee, never a dull moment. Maar kan jy vir jouself indink in daai tydperk as hierdie klok gelui was, die groepie mense wat hiernatoe gekom het, op 'n Sondag of 'n begrafnis, want die paadjie wat ek geloop het, is nogal redelik steil, maar hy is amper soos 'n pad wat so 'n bietjie uitmekaar uitgaan, die een gaan reguit, daar's ook 'n baie ou kerkhof, ek sal vir julle 'n stukkie wys, maar die ander pad is natuurlik seker vir die lijkswa of die trolley wat op die lijk, waarmee hulle die lijk gestoot het hulle daarmee weggevat. Hierdie deur moet seker verskriklik oud wees. As jy kyk na die tipe raamwerk wat hier om die deur is, seker net so oorspronklik soos die dag toe dit gebou was. Maar ek wil nou net wys hier waar ek nou stap, hoe ver is dit nou van die boere se kerkhof af is. Presies hier waar ek staan, net die kamera se lens 'n bietjie agter
voetstuk bietjie langer maak. So kan julle dan 'n idee het van hoe styl dit is hier bo na die kerk toe. Ek glo daarom nie, hulle het ook 'n probleem gehad om kuste en so aan te maak nie, want soos ek gesê het, baie van die plante groei, kry jy ook daar by ons. En hierdie is soos 'n tipe van 'n cypress. Ek sien hy het ook akkers. En daar was seker baie, dis seker hoekom hierdie plek ook Longwood genoem word, want as jy kyk, hierdie bome het regtig hoog geword. En dis seker waar die boere die naam vandaan gegee het met Longwood, as gevolg van hierdie verskriklike lang bome. Maar hierso lê van die akkers. Ek weet nie of hulle my sal toelaat om 'n akker of 2 saam te bring huis toe nie. Maar hierso is die kerkie. So hy bestaan nog van die tydperk toe die boere hier gestaan het, ook al 100 jaar oud. Sal dit nou nie lekker wees as 'n mens nou so 'n kerkie verander in 'n huis nie. Ek het dit nou al gesien. Dit is nogal baie oulik. En hoe lekker sal jy net nie hier kan bly nie. Hierdie mense op hierdie eiland is regtig, jy weet, so bevoorreg. Want ek dink die suurstof hierso is seker 200%. So ek dink mense kan hier baie oud word as gevolg van die baie bome en die skoon lug. Is nie een fabriek hierso by hierdie kerk nie, of hierdie eiland nie. Sure. Yeah, you can't believe it's so nice. Did they replace the roof? Yes. Oh, okay. And what is your name again? Your name and surname? My name is Paul Taylor. Paul Taylor. Yeah. Okay, I just want to introduce you. Sure. Is that the original Bible? Boerevriende, it is a real privilege for me to speak to pastor, or how do they call the people, pastor, of the Baptist Church here at St. Helena. And he is going to tell us more about this wonderful church, not far from the Boer Cemetery, up the hill. And thank you so much for your time. It's really a privilege. The people that's going to watch this, I'm sure they are really going to appreciate this. And just to give you a little bit of history, during the prisoner of war time on this island by the Boers, the Anglican Church did not want to give the Boers place to bury the Boers that died in these camps. But it is so true what you said, that by God's grace, you know, the Baptists show compassion and obvious thinking of what they had to endure so far away from home, don't know what is happening to their families, etc. Sorry man, ek het net weer jou naam vergeet. Paul Taylor. Paul Taylor. And it's a privilege now for me to speak to Pastor Paul Taylor, who's the resident pastor now at St. Helena. He actually stays next to another Baptist church. Was that one built before this one, Pastor? Yes, that one was built in 1854. So we have 4 chapels on the island. Sure. 3 of them are fully functional. We have 3 active little congregations. One in Jamestown, one in Sandy Bay, one in Hiddeway, and then we have this 4th chapel here at Knowlcombs. We meet here on a regular basis, not for services yet. We're praying that it will take place sometime in the future, but we meet here regularly for a prayer meeting and a little time of worship here on a Wednesday. So this chapel is used.
and it's an incredible place. And it's a privilege to be able to share with you that in a time of great need that God raised up His church to stand up in the gap and to show compassion on people who are in need during that dreadful time of oppression for them. And this is the chapel that just overlooks the Boer cemetery, and I know that a lot of the Boers who were on the island during the time came and worshipped with the Baptist congregation. Those other 4 Baptist churches, have they all got pastors, or are you the pastor that go there different times to go and give a service there? Yeah, I'm the pastor, so there's 3 services usually on a Sunday, and I go and preach at all 3 services. We come together on a regular basis about once a month, as we are one church, but we have three little congregations. Oh, you've actually, before we came in the back door, you actually said something so incredible of the cornerstone of the church. Yes. Outside this chapel, there's a beautiful stone that's just been set, maybe a half inch out of the corner of the building. It looks like it was deliberately set out there. We're reminded from Scripture that Christ is the cornerstone of the church. And the first time I saw this chapel, I was reminded of that. And the rest of the building is lined up with the cornerstone. And Christ needs to be the cornerstone of the church, but also of our own lives as individuals. So it's a wonderful reminder and a challenge for us always. Is Christ the center all night? Yeah. How long have you been here on the island? 2.5 years. 2.5 years. Yeah. Did you see any changes in a Christian way? I believe that God is moving. He's working. We don't always see the physical evidence of it. Occasionally we get a glimpse that he is moving by His Spirit. It's been a very challenging time on the island. We've been blessed so far not to have had COVID out in the community. We've just opened up, but it's been very challenging from many aspects. But we have been blessed not to have gone through what the rest of the world has gone through. Yeah. I was actually surprised yesterday when we went into the library. I was just chatting to some people there and asked them, do they have any other books regarding the prisoners of war here on the island? And here comes a lady, which is your lovely wife, and she's from Klerksdorp. Yes, that's right. And you are also a South African. You are from Port Elizabeth. No, grew up in the Eastern Cape, in a little town called King Williamstown. King Williamstown. In the Eastern Cape. I wasn't born there, but I grew up there, and that's what we would call home there. So there's a couple of South Africans here on the island. Yes. Yeah. Yes, there are. That's actually nice. But thank you, Pastor, for doing a great work here on the island. And be blessed. It's really a privilege, for me and for Mani, that's down there with the other camera. We've been waiting to do this documentary for the last 2 years. There were odds and ends. We couldn't come, COVID, etc. And funny enough, I was married on the 13th of January 1989. We departed from Johannesburg on the 13th of August. And fellow Boer folk people who had great-grandfathers here on the island, they each bought a lock. They've put their names on it. So we're going to bless it down there by the cemetery, just in remembrance of their great-grandfathers that were here on the island. Okay. But thank you so much, and be blessed. Thanks, Pastor. Thank you so much. Is there anything special here on at the church which, when people visit, they don't see it that you know of? Or is it just like what it was? There's no much change. Obviously, I'm not talking about the electricity, etc., but the benches, are these all original? No, they wouldn't have been. There are records in our church history books of a lot of the woodwork had been eaten up by termites in all of the chapels. So any woodwork that you would see in churches nowadays and buildings nowadays would have been replaced. A lot of it's been replaced by wood called roca and pitch pine.
which is resistant to termite damage. So possibly, we don't know, there would have been different fittings in the church in all of the chapels that have been replaced. The pulpit looks quite old, but I don't think it's original. It's probably sort of the early 1900s, and that's been replaced at some point. And you say the Bible is original? Yeah. Well, close. Is there any close writing in the front of the Bible? Yeah, this was a gift to 1884, presented for use of the Sunday school, the Nalcombe Chapel, August 1884. So we don't know exactly when this chapel was built. I have a record of a marriage or something taking place in the early 1860s, so probably late 1850s. Yeah, but this Bible's been here pretty much most of the time. Yeah. Thank you so much, Pastor. When I was walking around the church, I wondered, who can I speak to? And somebody at the post office gave me your number. And I said, I will definitely contact you. Thank you for your time, for opening it up so that we can see. So wanneer julle eendag ooit hier na die eiland toe kom, kan julle gerus onder in Jamestown, is die Baptiste kerk, met pastor kom praat daarso, en as julle besoek hier wil aflê, sal hy vir julle kom oopmaak. Ek dink dit is seker wonderlik as jy 'n predikant is om hier te staan en die mense te bearbei. Maar dit is soos hy sê, jy weet, Christus met die hoeksteen van 'n mens se lewe wees, en dis baie belangrik om, jy weet, tot bekering te kom, want dit is tog die einde van almal van ons se lewens. Ja, dit is ongelooflik om te dink, hierdie kerk is so oud, as 'n mens kyk ook net na die vloer, hierdie moet seker van die vulkaniese klippe wees wat hulle aangedraai het en seker afgeskuur het om dit moontlik te maak. Maar pastor, lei so 'n bietjie die kerkklok vir my asseblief. Ja, dis nou daar's 'n geweldige groot braas kerkklok. Ja, I'm going outside. Daar's 'n kerkklok. Daar's die hoeksteen, wat so baie uniek is, en as 'n mens kyk na hier waar die muur ophou, steek hy 'n stukkie uit, so om dit duidelik te maak. Jy weet dat jy mense dit nie miskyk nie, maar as gevolg van die ouderdom is al die geskryfde gedeeltes nou nie meer daar nie. Maar dit staan nog steeds na soveel jaar. Pastor, baie dankie. I really appreciate it. The weather gets quite bad up here. I beg your pardon? The weather gets quite bad up here. Yeah. Chauffeur hier langsaam. Word uitgetrap die hele tyd. Hy stadiger. Druk jy hoeter. Pas op. Ons is nou op pad daar na die Anglikaanse kerk toe. En daar is blykbaar ook 2 boeregrafte daar, en toe besluit hulle, is op hierdie gat. Yes, man. Toe besluit hulle, nee, wat, die boere is nie welkom daar nie. Maar die Anglikaanse kerk is ook maar 'n katholieke besigheid.
En dit is waar meneer Kali Kriel en sy vriend Dr. Pieter Mulder van die Vryheidsfront so gaan huil het by die kindergrafte van Dini Zulu waar meneer Kali Kriel gesê het oor Dini Zulu was die boere volk goed gesind gewees. Nou ja, hier is die boek wat ek dink dat meneer Kali Kriel baie vinnig in die hande moet kry en sy geskiedenis ook moet 'n bietjie oplees saam met Dr. Pieter Mulder. Nêrens het hierdie ouens van wat ek weet 'n kraansie gelê of by die boere se 2 kruisgevangene kampe nie. En Dr. Pieter Mulder se woorde is ja, die Britte het vir Dini Zulu en vir die boerekrygers baie sleg behandel. Nou as albei van hulle net hulle geskiedenis geken het, dan sou hulle geweet het net dat met die hofsaak wat in Natal gehou was onder die Britte, Dini Zulu 'n groot krimineel was met al die moorde en diefstal en alles wat hy denkbaar gepleeg het in daai tydperke toe die Britte Natal geannekseer het. Maar dit wys jou net nog steeds, dink baie mense hierdie wonderlike Afrikaner organisasies wat so goed doen vir ons mense. Maar 5000 kilometers verder sal jy sien dat hulle hier kom sit en treur. Waar het die Zulu volk nog ooit die boerevolk om verskoning gevra vir die talle moorde in Natal, by Wenen en Bloukrans en by Bloedrivier, die moord op Piet Retief by Umgungundlovu. Volgende keer dink ek moet jy baie mooi dink voordat jy weer jou kruisie maak by hierdie tipe organisasies. Hierdie is die Anglikaanse kerk hierso op die eiland Sint Helena. En hulle het net 2 boeregrafte toegelaat hier op hulle kerkhof. Terwyl ons nou hier geloop het in hierdie Weer, het ons een van die grafte, wel, ek neem aan hierdie is albei boeregrafte. Ter gedagtenis van Jacobus Johannes Groblaar, gestorven 22 April 1900 en opgerig deur sy 2 seuns. Dis die een grafie as South African. En dan net 'n entjie hierso aan die kant is die ander graf. Ek gaan net seker maak van hierdie feit, maar ek dink hierdie is die ander graf van die boer. Die ander ene, die Smith, wat die bakkery gehad het hier op die eiland, hy is ook by een of ander plek begrawe, so ons sal kyk of ons sy graf ook kan opspoor. Op hierdie somberse dag hier op Sint Helena, week terug het ons hier aangekom, so ons is nou al 6 dae hier op die eiland. Nou, hier is een van 3 van die kinders wat
die Zulu leier die Zulu gehad het, wat hier gebore is, nie in Natal nie. Maar omdat hy, het 'n hele boek, daar sien jy die boek wat deur 'n Brit geskryf was, oor wat hierdie Zulu koning in Natal aangevang het, en dat hy naderhand verhoor was in KwaZulu-Natal deur die Britte, en hy is hierso saam met die boere verban hier na die eiland toe. Wat nou vir my en ek, wat is die regte woord? Kyk, groter verraad sal jy nie kry deur die Afrikaners nie. En ook die Afrikaner organisasie AfriForum, met meneer Kriel, wat saam met sy twee volksgenote hierso was, en hy eintlik 'n ryker hier kom lê het, ter nagedagtenis aan hierdie Zulu nasie, wat volgens hom die boere goedgesind was. Nou meneer Kriel, meneer, ek dink nie jy ken jou geskiedenis nie, want as jy jou geskiedenis geken het, dan sou jy nie daai aanmerking hier kom maak het by hierdie Zulu se kinders se graf nie. Hy was nie so engeltjie soos wat jy wil voorgee, wat jy gesê het, julle dapper media, militair. En daarom waarsku ek volksgenote teen organisasies soos die, wat eerder by die Zulu se graf kom huil, as om daadwerklik te gaan uitvind en gaan kyk waar is die boere, wat onder haglike omstandighede hier op die eiland in 2 kruisgevangene kampe gesterf het. Hier waar ons nou staan, seker omtrent amper 3 kilometer, is die kruisgevangene kamp van Deadwood. Meneer Kriel, jy het nie eers tyd daar spandeer nie, want dit het alles gegaan oor jou organisasie AfriForum, wat hierdie wonderlike werk doen vir ons mense. Meneer, laas jaar het ons die 2 konsentrasiekampe op Windburg gaan skoonmaak. 9 jaar terug, wen jou organisasie die hofsaak teen die munisipaliteit van Windburg oor die onwettige uitgrouwery daarso naby hierdie vrouens en kinders se grafte, waar daar 600 vrouens en kinders lê. Meneer, kyk hoe lyk Windburg vandag. Laas jaar toe ons daar gaan skoonmaak het, toe kon jou organisasie met sy lede nie gou genoeg hulle gazeboutjie daar kom opsit het, om te sê, weet jy wat, ons is hier van AfriForum. Meneer Kriel, ek is Rudy Rousseau. Meneer, ek daag jou uit, ek wil graag 'n antwoord hê, en ek dink ons mede-volksgenote vereis dit ook van jou organisasie. Hoe wen jy 'n hofsaak teen die munisipaliteit op Windburg, en dan draai jy om en dan loop jy weg? Laas jaar, jou verteenwoordiger kom toe ook daaraan. Die onderhoud is op my YouTube kanaal. Dus beloof hy hand en mond die hy gaan uitvind, waarom is daar nooit aksie geneem teen die onwettige uitgrawings en die verskriklike toestand waarin daai 2 boervrou en kinderkonsentrasiekampe is. Maar jy kom hier na Helena toe, nou kom hy nie by hierdie Zulu se grafte, of sy kinders se grafte. Meneer, as mense nou nog nie wakker word, om op te hou om organisasies soos joune te ondersteun nie, dan weet ek nie wanneer wil hulle oë oopmaak nie. Ek het vir die Vryheidsfront in Rodepoort gestaan, tot ek agtergekom het, wie en wat die Vryheidsfront werklik is. Dr. Pieter Mulder, meneer, jy kom sit hierso, met 'n droewige gesig by hierdie Zulu se grafte. En dan wil jy sê, ja, weet jy wat nie, die Britte het die Zulus en die boere baie sleg behandel. Dr. Pieter,
Meneer, jy het ook nie jou huiswerk gedoen nie. Hier is hierdie boek, kry hom vir jou. En dan gaan lees jy wat het gebeur en waarom hy so ver 5000, dit is nog verder, hier na hierdie eiland toe gebring het. En gebring is om hier aangehou te word. Boere, volksgenote, julle oë moet begin oopgaan. Julle moet begin besef, daai kruisie wat jy trek, het verrykende gevolge vir die toekoms. Is hierdie organisasies werklik wat hulle sê hulle is? Of is dit net om die stem te kry, om dan 'n raadslid te word, of in die parlement lekker daar 'n lekker tyd te hê? Ek het Afriforum nog nie gesien dat hulle hande vuil maak by enige konsentrasiekamp Kerkhof nie. Nog minder die Vryheidsfront. En moenie vir my sê dat hulle nie bewus is waarmee ek besig is nie. Maar hierdie leuns is die boerevolk op hierdie stadium van die wedstryd gatvol. Julle mense wat Afriforum ondersteun, mense, julle met julle huiswerk gaan doen en ondersoek gaan doen, is hierdie organisasies werklik daar vir ons of is hulle net daar vir hulle eie gewin? Hierdie kerk hier in die agtergrond, die Anglikaanse kerk, toe die boere begin sterf het in hierdie haglike omstandighede, dit reën al amper 3 dae mekaar en ek dank die Vader nou vir hierdie oomblik dat dit nou nie hier reën nie. Toe's daar net hierdie 2 boeregrafte wat net hier so agter hierdie Dinizulu se kinders begrawe is, die gromlaar en sy vel. Toe hulle begin doodgaan, het hulle plek gesoek om hulle mede-volksgenote te begrawe. En wat doen hulle? Hulle weier die boerevolk dat enige van ons voorgeslagte hier begrawe moet word. Baie kerke is vandag die groot oorsaak vir die tweespalt wat in hierdie land van ons Suid-Afrika heers. Waar is hulle sogenaamde Christenskap om te sê, het ons nie respek vir daai man wat onder vreeslike omstandighede in die Anglo-Boereoorlog geveg het en dan nou nog soveel kilometer van die huis afgebring word om hierso te sterf, om nooit weer sy mense te sien nie. En toe weier hierdie Afrikaanse kerk hierso op die eiland die boerevolk om hulle volksgenote hier te begrawe. Hierdie kerkie wat julle sien, die Baptiste kerkie, waar wat hierdie pastoor gister gesê het, party kerke sien God nie meer nie. Mense kom kerk toe om hulle gewete te sis. Kyk hoe die NG Kerk in Suid-Afrika verval. Daarmee wil ek nie veralgemeen nie. Maar volksgenote, dit is tyd om daardie Jannie jammergat geit van julle te stop en goed soos die by ons volksgenote uit te bring, dat hulle kan wakker word om te sien, waar is hierdie mense se prioriteite? Hulle kom sit tot 'n ryker hierso op. Die ander volksgenoot wat saamgekom het sommer hier uitgebars in trane. Dit is hartverskeurend dat ons geskiedenis, die werklike geskiedenis van die skole af verwyder is, met ons kinders, om terrorisme en terroriste wat daar was, net te vereer. Waar baie van ons wat in die weermag moes gedien het, vandag beskou word as die wit terroriste. Meneer, mevrou, ons het nie 'n keuse gehad nie, ons moes gegaan het, want anders was ons toegesluit vir 2 jaar. Maar ek dank God dat ons wel gegaan het, want dit het ons oë geopen, sodat ons dit by ons kinders kan uitbring,
en ons kleinkinders vandag kan verstaan die ware geskiedenis, nie die verdraaide geskiedenis van die Afrikaner nie. Meneer, mevrou, as jy nog steeds nie weet daar's 'n verskil tussen 'n boer en 'n Afrikaner nie, moet jy begin uitvind. Ons is nie dieselfde nie. Ons lyk dieselfde, ons praat dieselfde taal, ons hou van dieselfde goed. En sien ek die verraad in die Afrikaners. Daar's baie van julle wat dalk miskien weet dat, of nie geweet het, jy's eintlik 'n boer nie. Want meneer, jy voel net soos wat ek hier vandag by Helena staan. Met 'n organisasie wat sê, stuur gou 'n SMS uit. Gee jou R10, nee, dan kry ons op Helena aan die tronk. En dan kom hulle na die tyd en dan skud hulle hande met Helena en dan sê hulle, nee, maar ons verstaan. Nee, hoekom julle die liedjie sing, Tielde Boer, Tielde Vader, dis 'n tradisionele liedjie. Waar het hierdie Zulus na die vele moorde op ons boerevolk, by Bloukrans, by Weer, by Bloedrivier, oralste waar hulle weggetrek het hierdie Oos-Kaap uit om nie onder die juk van die Britte te staan nie. Waar het hulle ons volk om verskoning vra? Dan kry jy mense soos Gert Opperman, wat daar by die erfenisstigting was, waar die erfenisstigting 22 grafte van boervrou kinders gaan opgrou het in Mafeking, om die ANC te laat glo, hulle het nou 'n swart konsentrasiekamp gekry. Dank die Vader, Duif Christie, ek en jy en die paar ander boere wat daar was, wat die Baron Koning gaan sien het daarso, en hom gaan sê het, maar wat is hierdie mense mee besig? En dan gaan Gert Opperman Bloedrivier toe. En dan gaan bou hy 'n versoeningsbrug. Die God wat ek aanbid. Die God wat u aanbid, meneer, mevrou, is dit dieselfde God as wat hierdie mense aanbid wat voorvadergeeste oproep? Waarom is ons land in so 'n toestand vandag? God is besig om te oes in Suid-Afrika. As jy dit nie glo nie, kyk 'n bietjie om jou rond. Hierdie jammergatgheid van die blankes in Suid-Afrika. Ag, weet jy wat, ons is so jammer. Ons is die hele tyd jammer. Wanneer gaan julle ruggraat kry om 'n bietjie op te staan? By Gert Opperman gaan bou 'n versoeningsbrug by Bloedrivier. Hoe dink julle dat God dit gaan toelaat? Om sy naam te gebruik en om met voorvadergees aanbidders te sê, dit is alles reg. Soos die Britte by Melrose House gesê het, we all friends now. Boos, we all friends now. Ek kan in my lewe, kan ek nie, my brein kan dit nie verwerk. Ek vra as 'n boer, mense asseblief, ek was laas jaar uitgenooi met 'n vergadering van mense wat weggebreek het van die HNP af. En ek sê dit met respek, toe gaan stig hulle weer 'n politieke party. As hierdie eiland leeg was, hier was niemand hier nie. En jy het Afrikaners hier gelos, dit sal nie 'n maand wees nie, dan is die 3 kerke en 6 politieke partye. Ek kan nie so wees nie. Toe gaan stig hierdie mense die Afrikaner Volksparty. Baie oulike mense. Ons het lekker gesels. 'n uur vergadering het nader aan 3 ure geword. Ek was ook uitgenooi om hierdie jaar by hulle geloftefees te praat. Maar die moed van my oortuiging kon nie so ver gegaan het nie, en ek het gevra, waarom hou julle aan met hierdie Afrikaners? Lees wat staan in party van hierdie boeke. Van hierdie Afrikaners was verraaiers gewees, nog al die tyd. Van my Juba se tyd af tot en met die Tweede Vryheidsoorlog.
Hier is Piet Cronje begrawe, wat 'n vrye messelaar was. Ek wag net vir hierdie vrye messelaars om my te sê, kom neem hierdie registers af. Fanny Vilonel en sy pel Martinus Prinsloo by Clarence in die Vrystaat. Dis waarom Piet Cronje nie gewaag het om hierdie kruisgevangene kampe te gaan uit te kom nie, want hulle wil hom doodgemaak het. Die keuse wat hy daar gemaak het, was nie 'n goddelike keuse nie. Hy het met die vyand gaan hande vat. So het Fanny Vilonel en ek en my ander vriend Ludwig Meiburg, wat die toegegroeide graf van Martinus Prinsloo opgespoor het, 20 km aan die kant Windburg, om vir julle die waarheid te bring. En by hierdie vergadering kon ek dit nie oor my hart kry nie, en ek het die vraag gevra, oom, waarom is dit so moeilik, as julle dan 'n party wil hê, om dit dan nie eerder te noem die Boerevolksparty nie? Alles wat verkeerd gaan word op die boerevolk ingedruk. Die boerevolk is nie verantwoordelik vir apartheid nie. Dit het die Britte in die konsentrasiekampe nou al jare terug gedoen. In 1889 het hulle dit al begin doen, toe hulle die vrouens en die kinders gevang het. Toe was die vrouens, die blanke vrouens en die kinders in een kamp, en die swartes was nie in kampe gewees nie, hulle was afsonderlik gehou, maar hulle het net so slegte raw deal gehad van die Britte af. Nog erger. Ek kan dit nie verstaan nie. Ek hoop dat u daarna luister. Mense wat die Afrikaner Volksparty ondersteun, maak dit dan die Boerevolksparty. Dan gaan julle werklik mense hê wat voel soos ek en ander volksgenote in ons hart. Hoe lank moet ons nog belieg word deur hierdie Afrikaners om goed te laat glo? Ons kan nie die jong ouers vandag met jong kinders by die skole verkwalik omdat hulle nie ons geskiedenis ken nie. Want geskiedenis is uit die volk uitgehaal. Die dag toe F.W. de Klerk, die verraaier, nee, hierdie land weggeteken het, die dag staan ek in vereniging, waar die vrede van vereniging geteken is op 31 Mei 1902. Toe kyk ek daar so waar die F.W. de Klerk en Bekkie daar was, soos wat ons net ons vryheid wil hê. Ons is nie hier so om enige persoon skade aan te doen nie, maar ons kan nie langer voortgaan op die leuen wat hierdie mense vir ons vir soveel jare vertel het en laat glo het nie. Toe kyk ek na die bord, toe sê ek staan presies op die plek waar my voorvaders hulle vryheid moes weggeteken het teenoor die Britte, toe goud en diamante hier ontdek is. En dan kry jy mense soos die. Op televisie lyk hulle great. Hulle praat die regte taal. Meneer, mevrou, jy word beïnvloed om my kruisie te trek. Ek staan nie meer hiervoor nie. Daar's baie volksgenote wat saam met my sal stem, meneer, mevrou, jy het 'n keuse, jy hoef nie hierna te kyk as jy nie wil nie. Maar ek sê vandag vir u, hier waar ek staan, pas op vir hierdie organisasies. Pas op waarvoor hulle staan. Wat hulle sê, staan hulle nie reg daarvoor nie. As dit so was, meneer Kali Kriel, en jou verteenwoordiger laas jaar by Windburg, waarom het hy nog nie plan gemaak om daai plek wat in daai haglike toestand is, reg te maak nie? Ons sou kom help het. Meneer, waar het jy jou handjies al vuil gemaak vir die boerevolk se saak? Dis 'n tragedie wat afspeel in ons land, omdat mense nie wil luister nie. Dis 'n tragedie. Maar ek dank ons Hemelse Vader
Ek het nie 'n banghaar op my kop nie, om dit so figuurlik uit te druk. Maar as my verantwoordelikheid, omdat ek dit weet, moet ek dit met u deel, en die wat my ondersteun, baie dankie. Ek doen hierdie werk al, Mani, my kameraman, dankie my vriend. Wat 'n wonderlike, godvreesende boereseun is Mani net nie, en daar's baie van julle. Omdat ek dit weet, moet ek dit met u deel. Ek hoop en vertrou dat jy dit in harte sal neem. Dis die foto's van meneer Kali Kreel waar hy hierso sit. Dis die foto van Dr. Pieter Mulder waar hy hierso sit. Volksgenote, ek hoop dat dit sal oopgaan. Mense kan sien ons was hierso. Anders as hulle sê nee, ons het daai foto gesuperimpose. Ja, dis nie regtig so nie. Hier is die Afrikaners kerk hier op die eiland, wat die boere wat doodgegaan het geweier het om hier begrawe te word. In 1904, Eliza Henrietta Holmes, wife of Bishop of St. Helena, entered into rest, 1904. Ek weet nie of jou hoeksteen is nie. Ek gaan net kyk of ek dit vir u kry. Maar dis hoe hierdie kerk lyk. Daar is die kerkklok daarbo. En ek vermoed voordat hulle seker daai toring opgebou het, hierdie klok hierso gehang. Hierso is 'n ingang, is nou ongelukkig gesluit vandag. Net so agter omstap. Daar is ook 'n baie ou grafsteen waar daar lê. En dan hierso is dis is 'n geweldige hoë toring daai. En al hierdie klip wat hierso is, dit is maar vulkaniese klip wat seker so uitgekap was, wat nou hierso lê. Hierso is die deur. So ek vermoed hulle stap nie hier in nie. En hierso is die queen. En hierso is die king. Hierdie deur dalk kan oop wees nie, ek sal maar net voel. Ja, hy's oop. My genade, ek weet nou nie of 'n ou hier in die kerk kan ingaan nie. Ons maar net kyk. Weet nie wat is hier binne. O ja, dis binne in die kerk. Ja, kyk hoe mooi lyk dit hier binnekant. Dis hoe die kerk lyk. Daar hang die Britse vlag. Jo, ek het nou nie 'n lig hier binnekant nie, maar ek is seker. Hierdie is 'n houtdak. Of het naderhand 'n teeldak geword. Natuurlik die inskrywings hier langs die kant. Hierdie deur, kyk net daai. Dit is seker al vandat hierdie plek gebou was. Hierdie skeniere wat hierso hang en dan maak hierdie plek toe. Ek het nou
nie wat se liggie is daai nie, net sien. Maar dis hoe dit hier binnekant lyk. Natuurlik die kerkorgel hier binnekant. En ek dink die padre staan seker daar op daai preekstoel. Ek weet nou nie wie sal nou hierso sit op hierdie preekstoel nie, maar jy kan sien ook hy is nie van vandag af hier in hierdie kerk nie. Loop mense 'n bietjie vorentoe. Dis hoe dit hier agter lyk. Met al hierdie mooi braas ornamente wat hier so is. Ek weet al, mas dis 'n liggie of 'n kersie wat daar brand. Ek weet nie of ek so kan omstap nie. Hierso is ook 'n stoel. Seker waar die priester sit. Hierso is ook 'n met al hierdie albasters en goed wat hier binne is en hierdie koper. Kyk net hierdie houtwerk. Hoe mooi is dit gedoen. Hierdie tekenkies met die hamer en die sirkeltjie daarom. En dan hierso is 'n leer. En daarso is dobbelstene. Is nogal snaaks wat hulle hou en hierso is 'n vroutjie wat die kruis vashou. En dan van waar ek agter ingekom het, is dit hier binne in hierdie kerk lyk. Ek sien wat nogal interessant is. Ek weet nie die kamera so 'n bietjie terug wat ek sien. Hierso op hierdie venster staan dat TWI Kul Bon Desember 24ste 1808 en hy het gesterf op Februarie 26ste 1850. So ek sien baie van hierdie vensters hier in die oorkant is daar ook name en goed ingegrafeer. Ja, dis nou pragtige geluk dat 'n mens hier binne in die kerk kan inkom. Ek wil net hierdie plaat hierso net vir u wys. Daar so staan, this tablet commemorates the virtues seldom surpassed, the friendship seldom equaled of two most amiable women whose lives spent in exercise of every Christian duty and in the practice of every human charity, commenced and terminated nearly at the same period, each of them leaving a disconsolate husband and afflicted family to deplore the irreparable loss of most affectionate wife, Eleanor Dufton, gebore op 22 Julie 1754. Sy is getroud op 12 Januarie 1775 to William Weber Dufton of the Council of this Island. Hy het oorlede op 31 Maart 1807.
En dan Anne Greentree, born 30 September 1753, married 6 August 1783 to Lieutenant Colonel Thomas Greentree of this establishment, died 3 April 1807. So hierso is van die mense wat hierdie kerk teenwoordig het, hierdie Anglikaanse kerk. Die konsep van die lughawe se bou is eintlik nogal baie mooi en uniek. Omdat daar 'n fort is by Jamestown, is hierdie vooraansig amper soos die skietgate wat jy by 'n fort sal kry. En die replika van hierdie kanonne, dit kom seker hier uit die hawe uit. Ek weet nie of het regte is en ek wil net voel. Ja nee, dis die regte tipe kanon. Hulle sê nou nie weet wat se kanon is dit nie, maar dit is nogal baie mooi gemaak. Is eintlik baie uniek as 'n ou dink. Maar hulle moes geweldig hierdie verskriklike afgronde en goed wat hierso was, moes hulle weggeskiet het. Ons sal Vrydag 'n bietjie meer gedetailleerde dokumentêr doen, hoe het hulle beplan om die lughawe hierso te bou. Maar hierdie is alles vulkaniese uitgrawings so goed wat hulle hier gedoen het, of die ontstaan, of toe die eiland gevorm is. Hierdie is natuurlik ook, hier is 'n quarry, dis die tipe klip wat hulle daar uitgehaal het, om het hier in te gesit het, maar is regtig nogal iets besonders en mooi. Ek dink die ou het gesê so 400 miljoen pond het dit gekos om hierdie lughawe te bou. En aan weerskante van die aanloopbaan is daar natuurlik die see. So dit gaan nogal interessant wees. Ek moet sê, toe ons hiernatoe gekom het, was dit nogal 'n harde landing gewees, as gevolg van die wind wat hier so is. So net bietjie kyk of hier mense is hier by die lughawe, dit lyk nie so nie. Dit is amper asof die wind hier 'n trechter is. Dat hom vacuum Wat hom suig. Maar dit is heel hoog hierso. Dis verseker, maar hulle het omtrent hierdie plek gebom. Ja, hulle moes hierdie groot berge wat so is plat geskiet het. En so het hulle stuk vir stuk seker so opgevul. Met vir hulle wys, dit is nogal van die af daar na onder toe. Dis 'n
Hey. Sorry, is bietjie vinnig. Dis 'n hele skeer hier in die aarde in. En nou presies soos wat ons nou hierso staan, so kom die wind daar na daai windkous toe. So die wind kom daar van daai gedeelte af. Met ander woorde so suidoos waai die wind hier na die lughawe toe. En ek dink as hulle hierso hierdie skeer net 'n bietjie die aanloopbaan, daai gedeelte ook opgevul het, dat hier nie 'n trekkie deur is nie, dink ek sal die landings en goed ook baie beter gewees het. En so praat die raadgewende ingenieur Sou hier vanoggend. Maar hierdie is nou die brandweer en waar hulle die petrol intap. Die vrou van die beheertoring het ons sommer een oggend in die dorp gestop, want sy het gesien iemand klim uit by die vuurkleur daar uit die vliegtuig uit. Hier is nou net so 'n ander gedeelte hier by die eiland, maar dit is baie netjies. Ja, is natuurlik nog, hier is nie baie verkeer hier nie. Daar is die erf verwaarloosde huis van generaal Piet Cronje, waar hy gebly het hier op die eiland Kent Cottage. Heeltemal toegegroei. Die eienaar is blykbaar al vir so lank oor see en die plek is in 'n erge vervalle toestand. So ek vermoed dat hy hier met hierdie pad ook gery het daar na sy huis toe in daai tydperk. Maar dis basies die uitsig wat hy gehad het as daai bome voor die huis afgesny was hier oor die see. Wonder wat het deur sy gedagtes gegaan toe hy daar gebly het.
Nou in die Transvaalse kruisgevangene kamp, sowel as die Vrystaatse kruisgevangene kamp. Soos wat ons maar altyd ook weet in die hedendaagse lewe, was daar 'n paar boere belhammels gewees. Boere wat seker nie wou geluister het nie, of wat gefrustreerd was. Ek dink dit is eerder die ding. Het hulle in opstand gekom teen die Britte. En as ek nou dink, ja, waar Deadwood kamp van hier af is, dit is seker omtrent 7-8 kilometer. Dan was hulle van daar af hiernatoe gebring, en as ek dink, waar is die Vrystaatse kamp gewees, dit is seker omtrent ook so 5-6 kilometers. En dan was hulle hier na hierdie fort toe gebring, en hier was hulle in die donkerte aangehou, en van die selle by hierdie fort. Maar soos julle kan sien daar, die datum, hoe oud is hierdie fort, dat hy vir soveel jare nog staan. En ek kan vir jouself en dink, ja, wat se werk was dit net nie gewees, en hoeveel slawe het die Britte gebruik om hierdie fort te bou. Ek glo nie, hulle soldate het dit gedoen nie. En hier presies waar Mani staan vanoggend, het baie boere seker nou maar vir hulle makkers kom kuier hier by die tronk, om net te hoor hoe gaan dit met hulle. En op hierdie somberse dag, het is bewolk, maar het reën daarom gelukkig nie, so ons is dankbaar, jy weet, vir dit, dat ons hierdie fort kan afneem en net vir julle so 'n bietjie wys. Hoe lyk dit as jy hierso deurgaan? Hierdie staalhekke wat hier is, glo ek, was nie daai tydperk hier gewees nie. As jy kyk na hierdie katrolle wat hierso is, ek glo dat hulle dan 'n groot valdeur gehad het, soos wat ons nou baie keer gesien het, in kavalierrolprente, waar hulle die hek met 'n klomp kettinge en goed, het hulle dit gekatrol en dan oopgemaak. Daar is die ander groot katrol daar aan die agterkant. En ek glo dat die hek en die goed van daar af afgekatrol was. Ek sien aan hierdie kant is daar ook 'n wiel, so ek glo aan dat dit deel was van die kasteel. En hoe hulle hierdie goed gebou het, en waar hulle die sement en die goed gekry het, is eintlik ongelooflik as jy dan dink, ja, die handewerk wat hier ingegaan het. Die hele boeg hierso van die bakstene. En hier presies waar ons staan, het die boere deurgeloop en was hulle hier binnekant in die tronk aangehou gewees. As 'n mens net so 'n rukkie stil staan en jy dink ook net wat hulle moes deurgemaak het. Beide kante sien mens hierdie openinge. En ek dink dit is seker waar die katrol of die ketting gelê het. En dan het hy daar oor daai wiel gegaan. En dan af na hierdie wiel toe hierso. Want jy kan sien deur daai wiel, as ek net so 'n bietjie kan inzoom, is daar 'n pyp aan die onderkant van daai wiel. Dan die ketting daar deur gegaan. En dan het daai pyp eintlik reg tot aan die ander kant gegaan, en dan het daai ketting oor daai wiel gegaan daar aan die ander kant, wat natuurlik nou gehelp het om die hek en die goed te sak. Maar net om te dink, hierdie verskriklike konstruksie wat hulle hier gebou het. Dit is eintlik ongelooflik om daarna te kyk. Daar is 'n geweldige stuk staal daar by die ingang. En dit is ook maar in erge vervalle, in 'n vervalle toestand. En toe het hulle nou deesdae seker hierdie nuwe hekke en goed ook hier kom opsit.
Annie McCarthy loved Rosie O'Day. She was the prettiest thing. And every night in his sweet Irish way, under her window he'd sing, Rose O'Day, you're my Pilligadooshie, Shinnamarooshie, Balder, all the boom to the Rose O'Day, you're my Pilligadooshie, Shinnamarooshie, Balder, all the boom to the You're daring, you're darling, you're lovely. That's what I mean when I say Rose O'Day. Hierdie bord is ook in 'n erge vervalle toestand. Ek gaan nou maar net vir julle lees wat het hulle hier geskryf. Hierso staan on the 23rd of December 1811, the governor Beatson received a letter demanding on the part of the troops full rations of spirits, threatening serious consequences if refused. The intention of the infantry was to seize the governor and send him away. Extracts from St. Helena records describe the events. 250 men sailed at night from Jamestown's barracks. Upon this mad and desperate enterprise, they made their way to Longwood and seized the Lieutenant Governor Broughton and then proceed for plantation. The regiment of the artillery, a large number of the infantry, and the regiment of the volunteers kept faithful guard, and when the mutineers reached plantation at daylight in the morning, only 75 of the original number of mutineers remained together. They were completely surrounded and compelled to surrender. Being brought to immediate trial, 6 of the most guilty were forthwith compelled to surrender. Being brought to immediate trial, 6 of the most guilty were compelled to surrender. Being brought to immediate trial, 6 of the most guilty were forthwith hung at High Knoll. The hanging was intended to prove a salutary lesson and warning to those who may still be inclined to preserve the atrocious crimes of mutiny and rebellion. Much of the action in this disturbance take place in and around High Knoll, as it gave such a good view of the roads from town and provided a stock of men, equipment to repel the rabble. Much of the action in this disturbance take place in or around High Knoll, as it gave such a good view of the roads from town and provided a stock of men and equipped to repel the rabble. The rooms in the barracks blocks were used as a prison for the rebels. En dan hier aan die ander kant staan daar, in 1798, reference is first made to a fort at High Knoll by an engineer of the HEIC, Major Peary, who inspect St. Helena's fortifications and outlines this theories for distributing the defense of the island. Compiled in the early 1798, it is first recognizable as a feature on the ripping of Duke of Kent map of 1811, seen above marked with the citadel, and was known as the Peary Tower. This original tower is seen largely unaltered in front of you now. It was freestanding with some accessory buildings likely to be the home of the guards. With 6 guns on top facing towards Ladder Hill Fort, it was originally a huge magazine tower with chambers beneath stacked high with gunpowder, ball and shot.
The roof of the magazine is formed from vast stone vaults over 4 meters thick to prevent enemy fire from reaching the powder. Fitting inside the tower, even the nails and screws are made of brass and copper to avoid sparks. There were never any windows, helping to keep enemy fire out of the tower, but this makes the tower very dark inside. The only source of artificial light at that time being either an oil lamp or a candle. En dan om water te kry vir die fort is hier 'n put. Nou, ek kan vir jou sê, ek het gou hier bo by hierdie staalraam ingekyk. Dit is vrek diep. Maar ek sal wonder hoe proe daai water. Want hulle moes natuurlik water vir die wagte en vir die prisoniers gekry het wat hulle hier aangehou het. Maar hy is baie diep. Ek dink hierdie hele gedeelte hierso was later 'n bietjie omgebou sodat dit sterk genoeg is om die water hier onder uit hierdie gat uit te trek. And every night in his sweet Irish way, under her window he'd sing, Rose O'Day, you're my Pelicadoosha, Shinnamarusha, Balder, all the boom to the Rose O'Day, you're my Pelicadoosha, Shinnamarusha, Balder, all the boom to the You're daring, you're darling, you're lovely. That's what I mean when I say Rose O'Day, you're my Pelicadoosha, Shinnamarusha, Balder, all the boom to the boom to the boom to the boom to the Rose O'Day, you're my Pelicadoosha, Shinnamarusha, Balder, all the boom to the Rose O'Day, you're my Pelicadoosha, Shinnamarusha, Balder, all the boom to the You're daring, you're darling, you're lovely. That's what I mean when I say Rose O'Day, you're my Pelicadoosha, Shinnamarusha, Balder, all the boom to the boom to the boom to the boom to the
paar teorieë van waar die boere aangehou was toe hulle hier by die kasteel gevange gehou was, en dit was blykbaar die plek waar hulle in aanhouding was. Nou daar word ook gesê dat 'n boer maak 'n plan, en so was dit ook gewees, dat van hierdie boere wat aangehou was, hier in die tronk een nag ontsnap het, en die volgende dag, die hele dag onder in Jamestown deurgebring het, en die aand weer teruggekeer het hier na die fort toe, tot die verbasing van die wagte wat hier so by die fort was. Maar hierdie plek is in 'n erge vervalle toestand. Ja, dit gaan seker baie geld kos om dit weer mooi te maak, maar dink nou net as jy hierso hierdie plekke kon omskep het in kamers, en soos daar by baie van ons plekkies as jy op reis is Desember maand, jy weet, om te oornag in 'n tronk wat mooi ingerig is. Maar so verval dit ook stukkie vir stukkie hier by St. Helena, en ek glo nie dat hierdie plekke weer reggemaak gaan word sommer binnekort nie. En so neem die natuur ook nou maar weer sy plek in. As julle kan sien die bosse wat hier so groei, wat mildelik die plek oorvat. Johnny McCarthy loved Rosie O'Day. She was the prettiest thing. And every night in his sweet Irish way, under her window he'd sing, Rose O'Day.